daar sit. So is alweer ek hier in die kar. Dis net vir my vreemd. Iemand vra vir my so rukkie terug, hoekom neem jy so min van die video's op? Hoekom neem jy dit altyd in die kar op? Toen ek kan wel, dis gewoonlik die tyd wanneer ek alleen is. Wanneer ek actually tyd het om hierdie besigheid te doen. Maar ek werk wel aan 'n paar idees rondom die gedagte om dit by die huis op te kan neem. En 'n paar gedagtes te deel. Ek het nooit hierdie video's wat ek maak om actually gesien te word of bekend te word. Nee, ek doen hierdie want is rarig op my hart. En is rarig iets wat in my binneste is. In 'n mate is dit maar soos 'n tipe van 'n journal vir my. Video journal wat ek het en dan kan ek daarop terugkyk ook vir die wat gewonder het rondom die idee hoekom ek dit ook doen. So, vandag is die 6 Augustus 2020 en die gedagte waarmee ek besig is en wat in my hart rarig hart praat is dat ek kom deur 'n baie interessante fase tyd in my lewe waar ek regtig in party opsigte gevoel het ek wil opgee op sekere dinge wat ek rarig gevoel het ek gaan party goed in my lewe verloor as iets nie drasties verander nie en my hele fondasie is geskit totaal en al vir wie Pieter is en hoe Pieter gestaande kan bly. So die ding wat ek met gou wil vinnig net neerpen of nie neerpen nie maar neer video is ons is almal bekend met die gedagte dat storms in die lewe plaasvind en daar is sekere storms wat plaasvind en ek het al baie hieroor gepraat en het al baie hieroor gedeel dat ons het 'n keuse en ons het die reg om te kan verstaan dat soms kom Jesus aangeloop op die water in hierdie storms na ons toe of baie keer is Jesus in die boot saam met ons en ons sien hom dalk as 'n laaste resort om hom te raadpleeg, om hom raad te vra. Hy lê dalk in slaap ergens in die boot want ons het net eintlik al so min aandag gegee. Ons sal eerder die bankbestuurder vra of ons sal eerder daai ou vra of hierdie persoon vra voordat ons hom actually consult. En dis vir my 'n metafoor dat hy dan aan die slaap is binne in die boot, maar hy is daar. Hy is deel van ons lewe. En die woord waarmee ek besig is en wat ek gesien het, ek het so rukkie terug het ek bietjie aandag spandeer aan die profete in my persoonlike devotion en my persoonlike soeke na God en ek het iets raaks gelees en sonoggend toe ek gepraat het en ek het gesê Jesus het in Lukas 4 het hy in die sinagoge deur 'n gewoonte het hy 'n boek gevat en hy die skrif gelees en toe maak ek 'n komment en ek sê dit wat hy gelees het soos die skrif sê en Lukas ook dit was iets in Jesaja gewees weet ek dit is in Jesaja 58 wat hy dit gelees het en vanoggend vroegerig het ek gaan soek na dit en ek het weer 'n keer net daardeur gelees in my persoonlike tyd en maar net daardeur gescan in 'n vers van my oog in Jesaja 59, ek dink is vers 19 waar hy praat van omstandighede. Ek dink die titel bo van die paragraaf het gesê dat ons sonde sal ons verantwoordelik hou of something like dit. Ek kan nie onthou nie. Maar wat vir my uitgestaan het is in vers 19 van daai hoofstuk wat sê wanneer die vyand kom. It's coming like a rushing wind, sê die Engelse vertaling. Maar wanneer hy kom, het vang my. Wanneer hy kom. Dit beteken, en ek gaan soek om in al die verskillende vertalings, ek gaan kyk in die 83, ek gaan kyk in die Nuwe Lewende vertaling, ek gaan kyk in die 53, King James, Amplified, NIV, NCV, en ek gaan kyk na al die vertalings, en allemaal dui op when, if, of nie if nie, if was nie genoem nie, maar when, as soon, en al die lekker dinge gebeur, kom hierdie gedagte by my op en die vraag slaan by my vas. Pieter, is jy reg wanneer die vyand kom? Want die woord gee ons 'n half en halve belofte. Hy gaan kom. Hy gaan soos 'n rushing wind kom, soos 'n rivier. Ek dink die boodskap het gesê, opgedamde water. So dit beteken hy is besig om op te bou en dan druk hy deur. Dan kom hy vir jou. Wat doen ons as dit gebeur? Vou ons, gee ons in, gaan lê ons in 'n hoopie en huil. Hoe hanteer ons dit? Want die woord waarsku ons
direk dat wanneer hy kom. Hy sê nie as hy gaan kom en as jy gelukkig is gaan hy dalk kom. Jy's dalk 'n goeie mens, hy gaan dalk nie vir jou kom nie. Die woord sê wanneer hy kom. Wanneer hy kom. Petrus het later gesê in die Nuwe Testament dat hy loop rond soos 'n brullende leeu. En hy kyk wie hy kan verskeer. Dit is 'n groot verskil. In Jesaja sê hy wanneer hy kom. Dit beteken hy gaan kom. Hy gaan kom kyk. Hy gaan kom seker maak. Hy gaan jou geloof op 'n manier kom toets. Job is die perfekte voorbeeld daarvan. Ek meen die eerste ek dink 6 of 7 werkers na hom toe gekom en een het kom sê man, jy's hulle die ergens along the line het daai ouens opgedaag en hulle het die donkies en die kamele en alles gesteel en die mense dood gesit en ek het my lewe daarvan af weggekom. Ek sê enigste wat oor is. Jou kinders het aangekom, die huis het verbrand, die vee het verbrand, die skape het verbrand, die kamele is gesteel en so het aangehou en daai vrees wat ek dink ergens along the line vir Job moes geslaan het hom gestamp. En tog sê God in sy woord, hy gaan ons nie bo ons kragte beproef nie. Hy gaan ons nie bo ons eie kragte druk nie. En ek het al baie hieroor ook gepraat, dat ek al baie gevoel het, Pieter, word bo sy kragte getoets. Maar ek wil jou vandag encourage, en ek wil vir jou vandag sê, weet jy wat, God weet presies wat is jou breekpunt. God weet presies wanneer gaan jy knak. Hy weet het. Hy was bewus met Job daarvan. Hy was bewus met enige een daarvan oor wanneer is jou breekpunt. Wat is jou breekpunt? Jy kan altyd dalk nog 'n bietjie vat en God rek jou en rek jou en rek jou, maar dis 'n feit soos wat ek hier sit en jy na hierdie video kyk, dat God sê in sy woord dat wanneer die vyand kom, die vyand is op pad. Die vyand is al dalk reeds opgedaag in jou lewe en hy het hom omgegooi. Jou belegging het uitmekaar uitgeval, jy het jou werk dalk verloor, jou koskas is leeg, jou huwelik is dalk gebroke. Wat ook al aan die gang was in jou lewe, hy het dalk reeds opgedaag, jy was net nie prepared vir hom. As jy prepared was vir hom, sou jy dalk 'n paar ander goed in plek gehad het. Maar waartoe ek wil gaan is die gedagte dat God sê wanneer hy kom, dan gaan ek jou die krag gee. Dan gaan ek jou die vermoë gee. En dan gaan ek saam met jou deur hierdie ding gaan. Ek los jou nooit alleen nie. Jy is nie op jou eie nie. Ek gaan jou nie bo jou eie krag beperk en toets nie. Jy gaan altyd in my wil wees en altyd in my weer kan beweeg as jy by my is. As jy nie by my is nie, gaan dit natuurlik heeltemal 'n ander geval wees. Jy gaan 'n paar dinge maar verloor in die lewe. Jy gaan 'n paar goed moet opgee in die lewe. Maar ek wil jou met hierdie gedagte encourage. Heel laaste, tweede laaste hoofstuk in die Bybel. Revelation, Openbaring 21, ek dink is in vers 7, waar hy dan sê, dat wanneer jy deur al hierdie goed gegaan het, wat se goed, ek het, noem het wat jy wil, wat is jou probleem, armoede, swak beplanning, negativiteit, wat wil jy sê, wat is dit, wat jou knak, wat is dit wat jou breek, maar Johannes kom en hy sê, dat wanneer jy deur hierdie hele ding gegaan het, beloof God jou, dat jy gaan sy kind wees, en hy gaan jou God wees. En ons vergeet dit so maklik. Ons vergeet dat God saam met ons deur hierdie storms loop, ons vergeet so maklik dat God ons deur hierdie goed dra, en hy gee ons die vermoë, en hy gee ons die ywer om deur te druk, en ek kyk by myself, en ek het met redelik baie mense te doen in my lewe, op verskillende ouderdomsvlakke, en ek sien party mense is in hulle laat 70's en hulle maak 'n lewe deur melktarte en appeltarte en koekies te verkoop. Party mense is in hulle vroeë 70's en hulle kan nie beweeg nie, hulle het heeltyd pyn en hulle het heeltyd probleme met hulle gesondheid, want hulle is meer in 'n gemaklike sone. Dan sê ek, hoe werk dit? Hoe kan party 'n lewe daarvan maak wat ouer as hulle is en ander nog minder? En dan gaan kyk ek na mense in die ouderdom van 60, wat lyk asof hulle in die 90's moet wees, en dan vraag ek myself die vraag, wat het daai mense verkeerd gedoen? En dan gaan kyk ek na mense in die ouderdom van tussen 50 en 30, wat voel die hele wêreld skuld hulle alles? God skuld jou niks. Kan ek net gou hierdie vir jou sê, en ek weet ek het baie van jou tyd opgevat, maar kan ek gou vir jou eerlik sê, God het jou nog nooit gedwing om ergens along the line hom te dien nie. Kan ek jou nog meer as dit dieper vat volgende level? Volgende level is, God wil nie jou lewe beheer nie. Hy bly weg van dit af.
God wil totaal en al nie jou lewe beheer nie. Pieter, maar dis rof, ou. Dit is teen alles wat ek al ooit in my lewe gehoor het. Nee, dit is nie. Want wys my waar in die woord het God gesê, hy gaan jou help die keuses maak. Die keuse bly joune. Die besluit bly joune. God wil die Heilige Gees gebruik om jou te beïnvloed om keuses te maak. Maar God wil nie jou lewe beheer nie. God wil juis hê dat jy moet self jou lewe beheer en jy moet self tot besef kom en jy moet self tot inkering kom en hy wil jou nie dwing nie. So as hy wou jou lewe beheer het, sou hy jou gedwing het om keuses te maak. Hy dwing jou glad nie. Niks word gedwing deur dit nie. So die storms is op pad. Die vijand kom soos 'n rushing wind, soos 'n rivier, opgedamde wal. Hy's op pad. Hy is intendeel dalk op klaar opgedaag in jou lewe en is net chaos. Ons almal het gesien wat in Beirut gebeur het. Baie van ons het nie dalk die video's gesien nie, maar baie meeste van ons het. Dis 'n massive ontploffing geweest. Was daai mense gereed? Ek meen as mense met video's geneem het. Regtig? Was hulle gereed? Het hulle dit gesien kom? Nee, hulle het nie. So wat is die volgende vraag? COVID-19, hulle nie gesien kom nie. Maar het jy dalk vir God gevra om jou te help met sekere goed? En nou dat hy jou werklik wil help, nou begin jy het miskyk, want jy was nooit sensitief genoeg vir dit. Want hy was besig om te slaap in die boot. God jou nog nooit alleen gelos nie. Die vijand is op pad, en is jy bereid om deur te staan? Is jy bereid om dan in Openbaring 21 se woord te kan staan? Weet jy wat? Ek is jou God, en jy is my kind, en jy het die toets deurstaan. Jy is goed genoeg, jy is sterk genoeg gewees en mooi so goeie getroue dienaar. Kom in, gaan jy daai woorde hoor, want dis waar dit gaan. Dit is al waar dit gaan. Nie die negativiteit en mense kry jou jammer en jy kry jouself so jammer, want die lewe het jou 'n slegte hand gedeel. Die lewe het jou slegte hand gedeel as gevolg van jou keuses. As gevolg van jou keuses. Watse keuses het jy gemaak waar jy spyt is? Watse besluite het jy gemaak wat jou negatief tot hier gebring het? Wat is die volgende besluit en wat is die volgende keuse wat jy kan maak om jy van hier verder te vat? Ek doen hierdie in my kar, terwyl ek besig is om te werk. Praat ek met God, praat ek met die mense, sien ek wat aan die gang is. Wat doen jy? Lê jy net in mop en top oor jou situasie? Kry jouself jammer? Jesus het nie aan die kruis gesterf vir mense wat hulle self jammer kry nie. Kom, wees eerlik met jou daaroor. Hy het nie. So, staan op jou agtervoete. Sê jammer vir wat jy verkeerd gedoen het. Begin God soek. En jy gaan sien, hy gaan aangeloop kom op die water. En dis nou okay. Want Petrus was bang. Hy het gesê, as dit hier is, laat ek beveel my om op die water te loop. En hy het. En toe hy dit reg kry, toe het hy nog steeds gesink. So, dis okay. Maar hy los jou nie alleen. God het jou nie vergeet nie. God het jou nie uitgewis nie, en jy is op die regte pad, as jy na hierdie video kyk, op soek na God. Jy gaan hom vind, jy gaan hom sien. Inteendeel, die woord sê, elke knie gaan buig, elke tong gaan bely, dat hy die seun van God is. So gebruik vandag, gebruik hierdie geleentheid, om rarig bietjie, weer een keer te herbesin, of is ek gereed, wanneer die vijand opdaag, of het die vijand opgedaag, en ek was nie voorbereid nie. Ek het mens gesien aankom. Laaste ding wat ek wil noem, is die verlore seun het in die varkpit gesit. En hy kon nie eers van die stronke eet, van die varke eet nie. Hy was nie, hy het nie toestemming gehad om het te doen nie. En hy het tot by homself besef, dat weet jy wat, het gaan beter met my pa se werkers as met my. En hy het sy trots in sy sak gesteek. Hy het opgestaan. En hy het teruggeloop huis toe. En die baie keer wat ons verkeerd doen, is ons maak foute en ons maak keuses. En ons loop weg van mense af. En ons loop weg van besigheidstransaksies af. En ons loop weg van vriende en weg van familie en weg van kerke af. Want ons is te trots op onsself. En as jy na hierdie video kyk, en ek wil vir jou rarig sê, kyk my in my gezig. Gaan terug. Gaan sê jy is jammer. Want dis wat die verlore seun gedoen het. En jy gaan mooi kyk, toe hy nog 'n distance ver was. Hy was nog nie eens by die pa nie, toe die pa hom al reeds gesien. En toe die pa gesê, weet jy wat,
hier's my seun. Ek wil nie stories hoor nie. Ek gee hom alles terug, net soos Job. Nou waar ek nou gepraat het. Job het dubbel soveel teruggekry. Want God het gesien hy was getrou. As God sien jy is getrou, kom Openbaring 21 vers 7 tot vervulling. As hy dit nie kan sien nie, sê ek jou nou, daai vers gaan nie tot vervulling kom in jou lewe nie. Mag die Here jou seën, mag hy jou vashou, mag hy jou regtig uit jou situasie uit optel. Mag hy jou so verryk dat jy ander sal inspireer. Die Here seën jou. Cheers, man.